So wat oom Frik eintlik maar probeer sê, is die hoë beskaam nie, soos die woord sê, ek sal seker eendag by Chris uitkom. Hierdie plek het 'n besondere betekenis vir my, omdat dit 'n geleentheid was waar die Here by 'n jeugkamp hier by Eden met my kom ontmoet het, waar die Gees van God vir my uitgedryf het, en waar ek besef het ek is 'n verlore sondaar, en waar ek in my toestand besef het, en op daardie grond besef ek het 'n verlosser in my lewe nodig. En ek onthou dit baie goed, waar die Gees van God vir my uitgedryf het, waar oom Frikkel in een van die kamertjies hier agter was. En ek het na hom toe gegaan en ek het vir hom gesê, my saak met die Here is nie reg nie. En ek het voor die Here gebuig, en ek weet die Here het my lewe daardie dag kom transformeer. 2 Korintiërs 5 vers 17 het 'n realiteit in my lewe geword. As iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword. En wil ek vir u vra, liewe toehoorder, ons het nou 'n aantal boodskappe na geluister. Ons het boodskappe geluister waar God ons gekonfronteer het met die kosbare woord, waar hy vir ons gevra het, is jou saak met my reg? Ken jy my as jou verlosser en saligmaker? U was gekonfronteer met heiligmakingsboodskappe, met die tweede genadewerk, waar die Here 'n dieper werk in die geestelike lewe wil kom verrig, waar u totaal en al beheer oorgee aan sy Heilige Gees in u lewe. En tereg soos Dominee Jean Minnie dit gesê het en prakties illustreer het, waar u lewe oorgegee het, dat die Gees van God u lewenskar met respek gesê nou bestuur. Ken u daardie ondervindings in die lewe? Of is dit maar net nog 'n konferensie wat verbygegaan het? En ons sal nou by die woord van die Here kom, wat ek bietjie daaroor wil praat. Wat kommerwekkend is, en baie van die predikante sal daarvan getuig in hulle lewe, waar daar mense is wat by konferensieterreine kom, die Here ontmoet vir hulle by 'n konferensieterrein, en dit is 2-3 maande, dan is hulle maar weer terug in die ou groewe, en hulle stap nie meer die pad, soos wat die Here wil hê hulle moet stap nie. Miskien is u een van daardie. En Dominee Nardus Borman het dit melding gemaak daarvan, waar mense van een konferensie na 'n volgende een beweeg, van een diens na ander ene, en tussenin wil die Gees van God werk, maar ek laat hom nie toe nie. Ek glo en vertrou dat die Here 'n kragtige werk in die lewe gedoen het, 'n volhoubare werk, en dat daardie werk wat God in die lewe verrig het, deur sy Gees in die lewe in stand gehou sal word, en dat ons net sal kan getuig van 'n toename in die geestelike lewe by die volgende konferensie. Dat dit nie sal wees dat ek weer uitkom, en weer kom seker maak, het ek daardie tweede genadewerk deelagtig geword, of het die Here my siel gered, of het dit of dat in my lewe plaasgevind nie. Maar dat ek kan getuig dat daar geestelike groei was, soos Paulus ook tereg gesê het, dat ek kon nie met julle praat soos met volwassenes nie, maar met soos kindertjies, omdat julle onervare is in die woord van God. Mag u toeneem in hierdie genade, die werk wat God in die lewe verrig het, dat dit volhoubaar sal wees, en dat u getrou sal wees om dit ook in stand te hou. Kom ons buig ons harte voor die Here, dan bid ons net saam. Hemelse Vader, ons wil vir u baie dankie sê, dat ons by hierdie geleentheid kon kom, waar u alreeds op 'n wonderbaarlike wyse in harte en lewens kom werk het op hierdie konferensieterrein. Maar Vader, miskien is daar nog een persoon, net soos wat Lot daar ook Abraham gepleit het vir Sodom en Gomorra, is daar nie miskien een regverdige?
in hierdie gehoor, een persoon in hierdie gehoor, een persoon wat u nog mee wil praat en met daardie persoon wil ontmoet, sodat hulle met u sal deurgaan, dan kom pleit ons u Vader, dat hierdie woord vanaand, en dit wat deur die afgelope tyd gespreek is, voorbereiding getref het vir daardie hart, om met u te ontmoet. Pleit ek ook Vader vir hierdie oomblikke, dat u sal kom, en ook nou harte sal voorberei, sodat die woord wat bedien sal word, in 'n hart en 'n lewe sal inslag vind, dat dit volhoubaar sal wees, volhardend, soos daardie een lied ook sê, bly volhard, soos atlete. Ons is op hierdie geestelike wedloop, Vader, en ons vra dat die Gees van God vir ons in die waarheid sal kom lei. Ook die woord en die bediening van die woord vanaand, Vader, sal reg aan u woord laat geskied. Daarom vra ek u, dat u ook sal kom, en dat u die oordenking van my hart sal kom seën. Word u verheerlik in ons midde. Amen. Kom ons staan en dan sing ons daar die kosbare Halleluja lied 244. Staan op vir Jesus, o helde van die kruis. Verhoog sy kruisbaniere deur al die stryd gedruis. Wil jy? 2 verse asseblief. Ek nooi om die onfeilbare woord van die Here saam met my oop te maak, en wel by 1 Korintiërs hoofstuk 9. 1 Korintiërs hoofstuk 9. Ons gaan daar vanaf die 24ste vers met mekaar saam lees. In Korintiërs hoofstuk 9, ons lees daar vanaf vers 24 saam. Weet julle nie dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie? Hardloop so dat julle dit sekerlik kan behaal. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. Maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, self verwerplik sou wees nie. Net tot sover uit die onfeilbare woord van die Here, wil ek met u praat oor daardie gedagte in vers 26 wat sê, ek hardloop dan, en wil ek met u praat oor daardie geestelike wedloop, waarin elke persoon wat die getuienis in sy en haar hart het, van wedergeboorte, dat ons besig is met 'n geestelike wedloop, wat gehardloop word. Paulus, wat moontlik
baie goed bekend was met die Eastmine spele, skryf hierdie gedagte juis vir ons as kinders van die Here, na aanleiding van dit wat by daardie spele gebeur, en wat by daardie spele dan ook plaasvind in hierdie stryd waarin mense gewikkel is, om die beste in hulle lewe ook te behaal, om die hoogste prys wat hulle dan kan behaal, dan daar ook aan deel te neem. En daar kom die aankondiging. Die skeieregters word aangekondig, terwyl hierdie skare luister na hierdie skeieregters wat aangekondig word. En daarna word die atlete aangekondig in hulle verskillende items. Daarna gaan hierdie atlete daarna 'n grot toe voordat hulle sal begin met daardie spele. En by daardie spele gaan hulle lê 'n eed af dat hulle volgens die reël van hierdie spel dan hierdie stryd sal voer. Dat hulle nie oneties sal wees nie. Dat hulle nie van hierdie reël sal afwyk as hulle in hierdie wedloop deelneem nie. Nou Paulus besoek moontlik hierdie stad om 3 redes. Omdat dit 'n handelsroete was en daar nogal baie mense was wat deur daardie plek ook dan sal beweeg en dit vir hom 'n geleentheid is om kosbare siele dan ook met die evangelie te bereik. Want Korinthe was 'n handelsstad gewees met baie etniese groepe, baie mense wat hy kon bereik. Dit was ook dan 'n stad gewees waarin daar baie wisseling was tussen mense en waar daar ook dan materiële handelwyse wat ook daar plaasgevind het, waar mense met materie handel gedryf het. Dan was daar ook 'n Joodse gemeenskap gewees wat hy moontlik kon bedien het, want ons lees daar in Handelinge, in daardie tweede sendingreis waar hy aangedoen het aan Korinthe, waar hy dan ook daardie mense ontmoet, naamlik Aquila en Priscilla, mense wat saam die Here gedien het. Maar was dit ook vir hom dan 'n geleentheid om mense te bereik met die evangelie, mense te bedien met die evangelie? En ek dink dit is tereg hoekom hy dan ook in die vorige verse daarna verwys. As hy daarin kom sê dat hy die mense bedien met die evangelie, en hy sê hierdie woorde, want as ek die evangelie verkondig, is dit vir my geen roem nie, want die dwang is my opgelê en wee my as ek die evangelie nie verkondig nie. Hy het 'n passie in sy hart gehad om vir God dit wat hy op sy lewe gelê het, om kosbare siele vir die koninkryk te bereik, om uit te reik na hierdie kosbare siele en homself daarvoor te gee. Ons sien ook dat dit Paulus se roeping was. Dit waarvoor God hom dan ook uitverkies het, dat hy ook daardie mense sal bereik vir die koninkryk van God. Dit was Paulus se boodskap gewees as ons lees daar in 1 Korintiërs hoofstuk 15, vers 3 en vers 4, as hy sê, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer, wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het, volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die 3de dag opgewek is, volgens hierdie skrifte. Hierdie man wat eens teen hierdie woord gestaan het, begin nou vir hierdie woord te getuig, en God roep vir hom om hierdie boodskap uit te dra. Ons sien dat hy 'n ywer en 'n passie in sy lewe het. Ons sien dit reg deur die geskrifte van Paulus, dat hy 'n man is met 'n passie en met 'n ywer. En terwyl hy homself ook beskou as hierdie atleet wat op hierdie baan hardloop, want hy sê ek hardloop. Hy is self op hierdie baan geplaas en hy is deel van hierdie atlete wat op hierdie baan hardloop. En interessant, by daardie Eastmine spele sou daar 3 verskillende terreine gewees het waarin die mense sou deelneem. Hulle sou naloop hê, diskus gooi, spies gooi en verspring. Dan was daar ook 'n ander gedeelte van hierdie Eastmine spele waar die mense sou gestoei het en geboks het. En dan was daar perderesies wat sou plaasvind.
Baie min mense weet dit, maar by daardie spele was daar ook, of van hierdie spele, was daar ook sangitems gelewer as 'n deel van die spele. Nou baie keer by hierdie geleenthede sou daar te veel atlete gewees het. Moes daar tente voorsien word, en Paulus, wat ook 'n tentmaker was, sou 10-1 saam met Aquila en Priscilla, wat hy daar ontmoet het, dan ook tente verskaf het, want dit was ook sy bediening gewees, waarin hy ook was. Die eerste dag sou hulle begin met daardie perderesies, en dan sou die volgende items gevolg het, tot op die 5de dag, wanneer hulle dan beloon sou word, vir hierdie wedstryd waaraan hulle deel sou geneem het. En hierdie atlete het een doel voor oë, en dit is om die prys te verkry. Nou interessant, by die Olimpiese spele wat in die 3de jaar sou plaasvind, sou daar vir die eerste, die tweede en die 3de plek 'n prys gewees het. Maar by hierdie Eastmine spele was daar net vir die eerste plek 'n prys gewees. En daarom het Paulus met die uitdaging kom, hardloop sodat jy hierdie prys kan verkry. Net een kan daar die prys verkry. Wanneer hulle op daar die baan kom, dan was hulle doelgerig gewees om daar die wenstreep eerste oor te gaan. Of wanneer hulle in daar die bokskruit geklim het en daar die stoeietem waar hulle deelgeneem het, dat hulle die beste sou wees as oorwinnaars, daar sou uitgetree het. Daarvoor het daar die atlete hulle 10 maande afgesonder, en oral in die Griekse stede sou daar so vir hulle gimnasiums gewees het, waarin hierdie atlete hulle self sou gaan oefen het. Hulle sou hulle liggame oorgegee het om gekastei te word. En as ek dit sê, dan bedoel ek dat hierdie mans wat daar aan deel geneem het, dat hulle by daardie gimnasium sou kom, dat hulle heeltemal sou uitgetrek het, of baie skaamlik geklee sou gewees het, en dat hulle met olyfolie sou gesmeer het, en fyn stof bo op hulle geplaas het, om deel te neem aan hierdie spele, hulle voor te berei aan daardie spele, om tot die beste van hulle vermoë, hulle voor te berei. Maar nou lees ons ook in die woord van die Here, as ons verder lees, in 1 Korintiërs hoofstuk 10, dat daar 'n voorbeeld nagelaat was, van mense wat op die baan gehardloop het, geestelike stryd moes gestry het, maar nie volhoubaar was in hulle geestelike lewe nie. Ek kies my woorde mooi. Luister, ek sê nie dat hulle weer verlore gegaan het nie, maar dat hulle nie volhoubaar was in hulle geestelike lewe nie. Soos wat ek ook maar aan die begin van hierdie boodskap gesê het, dat daar baie mense is wat met baie goedjies besig is, maar hulle is nie besig met God en sy dinge nie. Hulle is nie op hierdie baan besig om met ywer en met passie en entoesiasme hierdie stryd te stry nie. Daarom kom wys hy vir ons uit hierdie Ou Testamentiese karakters, dat daar baie dinge is waarin hulle self oorgegee het, terwyl hulle, soos die woord van die Here sê, almal in dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit die geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Hulle het al hierdie voordele geniet. Hulle het al hierdie dinge ervaar wat rondom hulle gebeur het. Almal was daardeur, maar almal was nie volhoubaar en volhardend nie. Ons lees van Joshua en Caleb, van hierdie 2 manne wat ten spyte van al die dinge en die negatief wat daar gesê het, maar ons kan in die naam van die Here die oorwinning behaal. 2 manne wat bereid was om die stryd deur te stry. En nou kom sê die woord van die Here vir ons in 1 Korintiërs 6 vers 10 en vers 11. En hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na die slegte dinge, soos hulle begeerig was nie.
Dan sê in vers 11, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as waarskuwing aan ons, op wie die eindes van die eeue kom. Hierdie woord van God is vir ons 'n waarskuwing. Hierdie voorbeelde uit die Ou Testament is vir ons 'n waarskuwing. Dat ons in dieselfde stryk as hulle sal trap nie, maar dat ons volhoubaar sal wees in ons geestelike lewe. Elke kind van die Here wat weergebore is en op hierdie pad geplaas is, waarin hierdie stryd gestry moet word. Wil ek met u praat oor 'n paar gedagtes uit hierdie Eastmind spele uit, wat ek glo die Here ook op my hart gedruk het, om met u te deel vanaand. Die eerste gedagte wat ek met u wil deel in hierdie geestelike wedloop is, dat hierdie atleet het gehardloop met 'n doel. Hy het 'n doel voor oë gehad as hy daar op daardie baan gehardloop het. Soos wat Paulus ook gesê het, weet julle nie dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie. Hardloop sodat julle dit sekerlik kan behaal. Die begeerte was, as hulle op daardie baan geklim het, dat hulle die oorwinning sal behaal, dat hulle as oorwinnaar daar sal uittreë. Wanneer hulle besig is met daardie boksgeveg, dat hy daardie opponent van hom sal openeer en dat daardie oorwinning wat hy daar sal behaal, daardie persoon daar op die grond sal neervel, of dat daardie persoon by daardie punt sal kom en sy vinger sal lig om te sê, maar ek gee oor. Vir ons as kinders van die Here is daar een skepingsdoel voor oë. En die woord van die Here vat vir ons daarna toe en sê vir ons, wat is ons skepingsdoel? In Romeine 8 vers 29, as hy vir ons sê, want die wat hy van tevore geken het, die het hy van tevore verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van Christus Jesus. Dit is ons skepingsdoel hier op aarde. Dit moet my begeerte wees, dit moet my doel wees, om hierdie beeld van Christus Jesus na te volg. Dat hy gestalte sal kry in my geestelike lewe. Daar was een keer 'n ou man gewees. En hierdie ou man het in 'n baie arm gemeenskap gewoon. En die verhaal lui soos wat baie van u miskien dit sal ken. As daar gepraat word, hulle het ander kant die spoor gebly. Dat dit die getuienis is van mense wat maar baie arm was. En half een kant, buitekant gestaan het. En hierdie man kom eendag by 'n pandjieswinkel aan. En hy stap so deur daardie pandjieswinkel en hy sien baie items, maar wat vir hom geen nut is nie. En hy kry by daardie pandjieswinkel, kry hy eendag 'n vaas. Daardie vaas het nie 'n merkie op nie. Daardie vaas het, kan ek die Engels gebruik, het nie 'n chippie op nie. Hy is perfek en volmaak. En hy vat daardie vaas daar na sy huis toe. Kom daar by sy huis, en hy sit hom daar so op die eetkamertafel neer. Daar by daardie eetkamertafel aanskou hy hierdie vaas vir baie maande lank. En hoe meer hy na hierdie vaas begin kyk, sien hy maar hierdie tafeldoek waarop hierdie vaas is, dat dit nie meer so mooi lyk nie. En hy gaan haal 'n nuwe ene. En hy sit 'n nuwe lap daarop. Dat dit in verhouding met hierdie vaas darm nie uit sal staan soos 'n seer vinger nie. Maar nie lank nie, toe begin hy sien in verhouding met hierdie vaas dat hierdie muur van sy eetkamer lyk nie meer so mooi nie. As gevolg van die armoede het dit begin verweer. En hierdie man gaan en hy begin daardie muur skoon te maak en hy verf daardie muur. En weer eens met die aanskoue daarvan, na 'n tyd kom hy agter, maar die mat lyk nie meer so mooi nie. En so begin hy een na die ander dinge binne in hierdie huis te vervang en nuut te maak. En nie lank daarna nie, toe begin hy van buite by die hekkie inkom, hy sien maar, in verhouding met die dinge aan die binnekant, lyk dit buitekant nie meer mooi en skoon en reg nie. En hy begin die buitekant op
te knap. So hou hy aan. Later begin hy aan die tuin te werk. En begin hierdie mense wat verbyloop te gesels oor dit wat in hierdie man se lewe gebeur. En hulle begin sien in verhouding met hulle eie lewe en hulle eie huise, dat die dinge lyk nie meer so mooi nie. Hulle begin het 'n verhouding kry met sy omstandighede. En nie lank daarna nie het hierdie hele dorp aan die gang om hulle lewe reg te kry. Daar het baie toeriste gekom. En hierdie ding wat hier gebeur het en hierdie persoon se lewe wat die ander aangesteek het gemaak dat mense wat van verre af gekom het, dat hulle gegaan het en hulle huise in orde gekry het. Wat wil ek daardeur sê? As ons lewe speel in die verhouding tot Christus, dan kan ons nie anders dat ons lewe verander. Dat ons by daardie punt kom dat ons die Gees van God toelaat om te oortuig en dat my lewe in verhouding met Jesus Christus kom nie. Hierdie skepingsdoel van ons lewe, waar die woord van die Here vir ons sê, want die wat hy van tevore geken het, die het hy van tevore verordineer om gelykvormig te word aan die beeld van Jesus Christus. Op hierdie pad wat ons geplaas word, moet ons gelykvormig word aan die beeld van Jesus Christus. Hoekom? Sodat ons by sy verskyning onbevlek en onberispelik mag wees. Bring my by die tweede gedagte, 1 Korintiërs 9 vers 25, as hy hierdie woorde vir ons daarso sê. En elkeen wat in 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike kraans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. 1 Timoteus 4 vers 7 en 8 sê, maar verwerp onheilige en oudwyse fabels en oefen jou in die godsaligheid, want die liggaamlike oefening is tot weinig nut, maar die godsaligheid is nuttig vir alles, omdat dit die belofte van die teenswoordige en die toekomende lewe inhou. Paulus wat moontlik verwys na hierdie atleet daar in die gimnasium, waar daar in elke Griekse stad so 'n gimnasium was, waar hierdie atleet homself vir 10 maande gaan afsonder het, tyd in afsondering gaan spandeer het, om homself voor te berei, om daardie wenstreep oor te gaan, om daardie item waarin hy deelneem, as hy besig is met daardie boksitem, of daarso met daardie stoei item, dat hy die heel beste daarin sal wees. Hierdie persone het hulle self afgesonder van die wêreld, terwyl die woord van die Here ook dit vir ons leer, en ons het baie duidelik daarvan gehoor in hierdie tyd, daar in Romeine hoofstuk 12 vers 1 en vers 2, waar hy vir ons sê dat ons nie gelykvormig moet word aan hierdie wêreld nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Afgesonder van die wêreld rondom hulle. Hulle sê dat hierdie mense so ver gegaan het, dat hulle onthou het van vroue. Sou daar een daar naby gekom het, sou hulle weggedraai het, sodat daardie vrou nie hulle fokus van dit wat hulle mee besig is, dat hulle dit sou aflei nie. Net so in ons geestelike lewe moet ons ook onthou van alles, dit wat vir ons van die fokus Jesus Christus kan wegvat, dit wat tot nadeel van my lewe kan strek. Daarom het hy ook sê, ek kastei my liggaam, vir daardie 10 maande wat hy sy liggaam kastei het, sodat hy die beste in daardie item kan lewer. Dr. John Minnie het reeds melding daarvan gemaak, so ek gaan nie baie lank daarby stil staan en daaroor uitbrei nie. Maar daar is 3 vyande in die kind van God se lewe, wat vir hom van fokus af wil haal. En dit is die vlees, terwyl die woord van die Here ook vir ons sê, daar in Galasiërs, hoofstuk 5 vers 16 en vers 17. In hierdie woorde, maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die Gees en die Gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie.
Maar as julle deur die Gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. En die werke van die vlees is geopenbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê die woord van die Here. Hierdie vlees, waarin ons hierdie vlees baie keer wil kom bevredig, is 'n vyand in die kind van God se lewe. Hy wil jou fokus afhaal van Jesus Christus af. Die ander een is die duiwel, terwyl die woord van die Here vir ons sê, Efesiërs 6 vers 10 tot en met vers 18, veral in vers 12. Hy sê ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar is teen hierdie bose magte. En dan die wêreld. 1 Johannes 2 vers 15 en vers 16, waar hy vir ons baie duidelik ook daar kom gee, wat hierdie wêreld in ons lewens wil kom verrig, dat hy hierdie fokus van die kind van God wil kom afhaal. Moenie die wêreld lief of die dinge van die wêreld nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oor, die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar uit die wêreld. Hierdie wêreld met al sy begeerlikheid probeer om die kind van God se fokus van Jesus Christus af weg te vat. Daarom het hy ook die twee beelde gebruik, naamlik van 'n atleet wat op die veld hardloop en daardie bokser. Hy onderwerp hom aan die dissiplines in daardie gimnasium, sodat hy die beste in daardie items kan wees. Hy sou hom onderwerp aan die afrigter en hoe daardie afrigter vir hom sou gelei het. Hy sou hom nie teëgegaan het nie. Daarom het die woord van die Here ook vir ons kom leer dat die Heilige Gees is die ene wat vir ons wil kom in die volle waarheid lei. Hy is die ene wat ons wil kom rig. Hy is die ene wat wil kom oortuig van sonde, van geregtigheid en van oordeel. Hy is die ene wat in ons geestelike lewe wil kom werk. Laat ek hom toe. Of gaan ek die Gees van God teë? En ek is nie op die merk waar God vir my wil hê nie. Paulus wat ook vir Timoteus skrywe, daar in 1 Timoteus 6 vers 11, waarin hy ook vir hom kom sê, en hierdie geestelike dissiplines waarin hy hom moet onderwerp, as hy hierdie woorde kom gesê, maar jy man van God, vlug van hierdie dinge weg en jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Paulus kom sê vir Timoteus hoe hy staande gaan bly. En hy kom sê vir ons as kinders van die Here, wat op hierdie baan hardloop, hoe ons staande gaan bly, hoe gaan ons hierdie wedstryd, gaan ons voleindig, en dat ons die geloof gaan behou, soos wat hy ook praat van. Dat ek moet wegvlug van die sonde af. Ek moet wegvlug van die vyand af, wat my lewe probeer vernietig. Want die woord van die Here sê in 1 Petrus 5 vers 8, dat hierdie teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy kan verslind. Hy soek om ons lewe te verslind. Gaan u dit toelaat? Omdat u fokus van God afgehaal is, van Jesus Christus en sy beeld. En daarom het hy vir hom verder sê, en jaag na die geregtigheid. As hy praat van jaag, dan sê hy nie poer op hierdie geestelike pad nie. Dan is dit 'n ywer en 'n passie waarmee ek ingaan om staande te bly in hierdie saak. En hoe gaan ek staande bly? Om te jaag na die geregtigheid van God, na die godsaligheid, na die geloof, na die liefde, lydsaamheid en sagmoedigheid. Daarom het hy ook vir hom sê, stry die goeie stryd. Is 'n stryd waarin ons is. Ons gaan nie net sommer maklik die oorwinning behaal nie. Veral daardie persoon wat besig is met daardie boksitem. Was dit so gewees dat daar leerbande om daardie hande gedraai was? En selfs partykeer was daar spykers ingesit. Daar was loodvoorwerpe ingesit, glasstukke wat hulle ingesit het. Dan het daardie persoon die ander een in die gesig probeer slaan en sy oë probeer uitslaan, sy oë pimpel en pers probeer slaan,
sodat hy hierdie persoon wat teenoor hom is, dat hy hom kan oorwin, en dat hy daardie oorwinning kan behaal. Daarom is ons in stryd, en leer ons dit ook in die woord van die Here. Ons is in stryd teen die vlees, ons is in stryd teen die duiwel, ons is in stryd teen die wêreld. Wie gaan vir ons daardie oorwinning gee? Net as ons in die gees van God bly, wandel in die gees, dan sal julle nie die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Vers 27 van 1 Timoteus praat van dat hy nie verwerplik moet wees, terwyl hy vir ander preek, dat hy verwerplik is nie, soos wat 2 Timoteus 2 vers 5 ook sê. En verder, as iemand aan 'n wedstryd deelneem, word hy nie bekroon as hy nie volgens die reëls gewedywer het nie. Hierdie atleet het 'n eed afgelê, daar by daardie ondergrondse grot Palamon. By daardie grot sou daardie persone gesê het, maar ek sal volgens die reëls van hierdie wedstryd sal ek ywer. Ek sal nie oneerlik wees om hierdie prys te behaal nie. So kom leer die Here ook vir ons, dat daar geestelike reëls vir ons as kinders van die Here ook neergelê is. En die geestelike reëls is in sy woord vir ons opgeteken. Sy geestelike reëls waarvolgens ons moet ywer, is in sy woord opgeteken. Wanneer ek op daardie baan hardloop, moet ek volgens die reëls van God hardloop. Daarom dat die woord van die Here ook vir ons wil aanspoor daarna toe. En hy sê vir ons, hierdie woord van God is voldoende. Daar is nie meer nodig nie. Dit is my interessant hoe mense baie keer vandag, dat hulle verskillende teorieë wil navolg, dat hulle verskillende praktyke selfs in die kerk wil inbring, om te sê, maar hierdie bring my in 'n ander geestelike verhouding met God, terwyl die woord van die Here vir my leer, sy woord is voldoende. Ek het nie nodig om al daardie snaakse ou goedjies in te bring nie. Want hoor wat sê die woord van die Here, 2 Timoteus 3 vers 16 en vers 17, so bekend aan baie van ons. Ek dink nie daar is een van ons wat nog nie hierdie tekste gehoor het nie. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, om aan hierdie wedstryd deel te neem volgens die reëls van God. Nie volgens my eie reëls nie, maar volgens God se reëls. En hoor wat sê in vers 17. Sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk, volkome toegerus. Hoekom wil ons snaakse goedjies doen, en snaakse praktyke in die kerk inbring, terwyl die woord van die Here my onderrigting moet wees? Hierdie moet my standaard wees. Hierdie moet die reëls wees waarvolgens ek ywer. En ek moet dit toepas in my geestelike lewe. Help nie dis net kopkennis nie, en dit nog nie afgesak na die hart nie. So baie mense kan vir jou tekste baie maklik opnoem, maar gaan kyk of dit in die praktyk in sy geestelike lewe uitwerk. Volgens die reëls van God te wedywer. Hoekom? Want hierdie woord van God is lewendig en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. En dan sê hy in daardie laaste gedeelte van Hebreërs 4 vers 8, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van my hart. Die woord van God kom en hy kom openbaar my hart aan my. As ek gewillig is dat die Gees van God daar binne kan werk. Hebreërs 13 vers 17. Gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Daar is vir ons wonderlike voorbeelde opgeskrywe in die woord.
Daar is vir ons wonderlike voorbeelde nagelaat. Miskien deur ouers, miskien deur grootouers, miskien deur godsmanne wat ons vandag ken, wat reeds in hulle graf is, maar wat vir ons die weg gebaan het, waarin ons moet lewe en moet handel. Het was my tragies gewees, toe oom Frik hierdie woorde gesê het, en ek dink maar aan dit, miskien 'n aanklag na ons kant toe, miskien vir ons as predikers, 'n woord wat ons moet op ag gee, maar toe hy hier buitekant hierdie woorde gesê het, dat hy is jammer dat hy hierdie kerk moet verlaat, want hy het hierdie kerk geken soos wat hy was aan die begin, maar dat hy nie meer dieselfde is nie. Is dit nie omdat ons nie meer volgens die woord van God leef nie? Die standaard van God is nie meer deel van die reël van ons lewe nie. Ons soek allerhande ander dingetjies om onsself te please, as ek die Engelse woord mag gebruik. Ons soek allerhande dingetjies sodat ek net lekker kan voel hier binnekant. Want dit gaan mos oor die mens vandag. Dit gaan nie meer oor God in my geestelike lewe nie. Hy is nie meer die standaard in my geestelike lewe nie. Hy is nie meer die merk waarby ek moet uitkom nie. Ek stel vir my allerhande ander standaarde. Maar die woord van God is nie meer die reël waarvolgens ek leef nie. En daarom hardloop ek slaas agter mense aan wat in boeke geskrywe is. Daar's wonderlike geestelike boeke. Ek sê nie dat daar nie geestelike boeke is nie. Dr. Andrew Murray, en so kan ons hulle maar een by die ander opnoem. Maar wanneer 'n mens se gesag hoër beskou word as God se gesag, dan handel ek nie meer volgens die reël van God nie. En is daar foute in my geestelike lewe, dan gaan ek geestelik uitsak. Dan gaan ek 2-3 maande hou. Dan is ek nie meer op die merk en die standaard waar God my wil hê. Volgens die reël van God hardloop. Hoekom? Vers 24 en vers 25 kom sê vir ons, daar is 'n prys wat verkry moet word. As hy hierdie prys aan ons dan ook kom voorhou, in hierdie gedeelte, weet julle nie, die wat op die baan hardloop, almal wel hardloop, maar dat een die prys ontvang nie. Elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles, hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons se onverwelklike. Paulus, wat ook daar in Timoteus daarvan melding maak, in 2 Timoteus hoofstuk 4, as hy hierdie woorde daar skrywe vir ons, 2 Timoteus hoofstuk 4, vers 7 en vers 8. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou, verder is vir my weggelê die kroon van geregtigheid, wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee, en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning lief gehad het. Een argeoloog het gesê van hierdie teks, the word in Greek have a more distinctly flavor. To bring this out, the passage might be rendered, I have completed in good athletic games. I have finished the foot race. I have accepted the pledge. An example, to complete honestly, with reference to the athletic oath. What remains to me is to receive the crown of righteousness, which has been put aside for me. It will be, ek het nou hier so lelik geskryf, maar oorhandig by the Lord, the just empire on that day. Deur die regverdige regter. Hy wat regverdig sal oordeel.
wanneer daar in die laaste dag, wanneer daar die beloning vir daardie 10 maande se ywer en inspanning en dit wat ek myself oorgegee het, beloon sal word. Die einde van daardie wedloop, pluk daardie atleet die vrug van daardie gedissiplineerde wedloop waarin hy deelgeneem het, daardie gedissiplineerde lewe waaraan hy hom onderwerp het, een wat volgens die reëls geywer het en daarby gehou het, ontvang nou die wonderlike beloning. So kom leer die woord van die Here ook vir ons, dat hy ook vir u en vir my wil kom beloon. Hoor wat sê Paulus, nie net vir my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning lief gehad het. Daardie wonderlike kroon wat vir ons weggelê is, omdat ons 'n verwagting het na die komende koning. Ons wil eendag almal, en so glo ek, u wat ook vanaand hier sit, hierdie woorde van Matteus 25 vers 21 hoor, en sy Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Een wat tot die einde toe volhard het, soos wat Paulus ook daarvan getuig. Ek het hierdie wedloop gehardloop. Ek het hierdie wedloop voluit gehardloop. En aan die einde kon ek sê, ek het die geloof behou. My geloof het nie gewankel nie. My ywer, my passie vir God het nie gewankel nie. Ek het bly volhard. Daar die kroon van die Here te ontvang, terwyl daar krone vir ons weggelê is. Kroon van geregtigheid, die kroon van lewe, onverwelklike kroon, die martelaarskroon, Stefanos kroon, kroon wat vir die ouderlinge predikante weggelê is, om te ywer om hierdie kroon uit my meester se hand te kan ontvang, sodat ek dit aan hom my dankbaarheid kan teruggee, want ek verdien dit nie. Of sal ek beskaamd voor God staan? Omdat ek weet, ek kon by daardie geestelike merk gewees het in my geestelike lewe, as ek nie daar langs die pad gaan sit het nie, as ek nie vervlou het nie, as ek nie self bejammering toegepas het nie, as ek nie begin om hierdie fokus van my weg te vat van Jesus Christus af nie, dan kon ek hierdie kroon uit sy hand ontvang het. Gaan ek eendag beskaamd vir hom moet staan? Of gaan ek daardie kroon uit sy hand ontvang? Paulus kom en hy spoor die Christen aan. En hierdie geestelike wedstryd waarmee ons besig is, om voluit op hierdie baan te hardloop, om te ywer vir die saak van God, dit waarvoor God vir jou geroep het, soos ons ook in hierdie dae maar gehoor het, dat die Here vir ons ook afgesonder het, en dat hy vir ons uitverkies het, om vir hom 'n sekere taak te gaan verrig, dat ons dit met ywer en met passie sal gaan doen daar buite. Dit wat die Here in u hart aan die brand gesteek het, dat u dit sal brandend hou deur die Gees van God toe te laat, om in die geestelike lewe te werk, en daar die vlam brandend te hou. En dat u nie ook miskien sal maak soos een persoon, nie te lank terug nie, wat by 'n sekere predikant gekom het, en vir hom gesê het, julle het geen bestaansreg nie, want julle evangeliseer nie, julle het nie 'n sendingvisie nie. Maar in wie se hart het God daardie visie aan die brand gesteek, terwyl God dit in sy hart gedoen het, en daardie prediker vir hom gesê, God het dit in jou hart gedoen, gaan en soek vir jou mense wat saam met jou hierdie saak wil dryf, en gaan uit en gaan doen dit vir die koninkryk van God. Ons kan so maklik vinger wys, wanneer ons nie meer op die merk en op die standaard is waar God vir ons wil hê nie. Wanneer hierdie vlam vervlou het, kan ons sê, maar dit is as gevolg van daardie persoon, of as gevolg van daardie persoon.
Nee, is omdat daar die ywer in my hart nie meer is soos wat dit behoort te wees nie. Omdat ek nie meer in die Gees wandel nie, maar ek toegelaat het dat my fokus van Christus afgehaal word. En ek nie meer in hierdie ywer deel in my geestelike lewe nie. Christus is vir ons die beeld wat voorgehou word. En ons moet volgens die reëlboek van God hardloop op hierdie baan waarop ons geplaas is. Ek moet tot die beste van my vermoë op hierdie baan hardloop, sodat ek nie langs die pad kan gaan uitsak. Ek sê dit nie dat ek dit in my eie krag doen nie, maar dit word gedoen in die krag van Christus Jesus, soos wat Paulus dit ook tereg sê in Galasiërs, as hy sê, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer, maar Christus leef in my. En die lewe wat ek nou leef, leef ek nie uit myself nie, maar leef ek in Christus Jesus. Is dit die getuienis van u lewe vanaand? Is dit die getuienis dat u op hierdie baan hardloop met ywer en met passie en entoesiasme? Of het u langs die pad gaan sit? Het u vervlou in die geestelike lewe? Is u nog op die merk waar God vir u wil hê? Of het u uitgesak langs die pad? Dan is hierdie woord vanaand vir u 'n realiteit. As hy sê daar in Jesaja 42 vers 3, die geknakte riet sal hy nie verbreek nie, en die dowwe lampet sal hy nie uitblus nie. God wil kom herstel. Hy wil kom heel maak. Hy wil weer vir u daar die passie en ywer in die hart kom gee. Hy wil weer dat daar die vuur hoog brand in die hart. Maar wat is nodig? Weer 'n ontmoeting met Jesus Christus. Wil jy vat na daardie gedeelte waar die Emmausgangers met die Here gewandel het, met Jesus gewandel het na die opstanding. Die Here kom en hy kom openbaar vir hulle hart, verskillende wyse, bedroefde hart, ene wat verydel is, verskillende dinge wat hy aan hulle kom openbaar. Maar wat sê daardie mense vir mekaar toe Jesus homself openbaar? Was ons harte nie brandend in ons toe hy saam met ons gewandel het nie? Die langs die pad gaan sit. Jesus is nie meer so in die lewe betrokke soos wat hy altyd was nie. As gevolg van verskillende dinge wat hy in die lewe toegelaat het, miskien sonde, miskien daar die ywer om aan te gaan ergens langs die pad verdoof het, omdat u voel u staan alleen in hierdie saak. Jy het miskien langs die pad gaan sit, omdat daar sekere dinge is wat gebeur het langs die pad. En dit het gemaak dat u fokus nie meer op Jesus Christus is nie. Nie op hierdie beeld wat aan my voorgehou word, sodat ek my lewe daar volgens kan inrig nie. U weet waar u vanaand met die Here staan. U weet of u brandend is en op die merk is waar God u wil hê, en of u agter geraak het. Sal die Here genade toon vanaand? Sal hy weer die vuur in die hart aan die brand kom steek? Maar dat u hom sal toelaat om dit te doen. Dat u hom sal toelaat om in die hart en die lewe te kom werk. Ons het die boodskappe gehoor. Ons weet wat om te doen. Kom ons doen dit. Amen. Kom ons buig voor die Here. Hemelse Vader, ons wil vir u dankie sê, dat ons ook uit hierdie woord en dit wat Paulus moontlik na kon verwys, vir ons 'n beeld kon voorhou het hoe ons as kinders van die Here op die baan moet hardloop. En Here, tereg is daar baie dinge wat maak dat kinders van die Here nie meer op die merk is en op die plek is nie.
Miskien werksomstandighede en druk van die werk af. Huislike omstandighede waar daar soveel druk is, dat 'n man en 'n vrou voel, maar daar is nie meer kans om aan te gaan nie, ons moet van mekaar skei. Waar Christus Jesus nie meer die senter van my lewe is, en die fokus en die doel van my lewe nie. Here, dan wil ek vir U kom vra. U wat die harte ken vanaand. U wat weet wie se hart nie op die regte plek is nie, dat U self sal oortuig, dat U in daardie hart sal werk. Dat hulle U sal soek, Here, tot op daardie plek is waar U vir hulle wil hê. Waar hulle weer met ywer en met passie sal uitgaan en hierdie saak van U gaan dryf, soos Paulus vir my sê, wee my as ek nie die evangelie verkondig. Wee my as ek nie die werk van God gaan doen daar buite nie. Wee my as ek nie dit wat God in my hart kom lewend maak het, aan die gang hou en dit uitvoer nie. Here, ons weet ons is swak mense, in onsself is ons nie daartoe in staat nie, maar dankie vir die Gees van God, wat vir ons in die volle waarheid van God wil lei, wat vir ons wil leer, wat vir ons wil onderrig, maar dat ons hom sal toelaat, om dit ook te doen in ons geestelike lewe. Dankie Vader, dat U tot hiertoe met ons kom werk het, kom praat het. Mag U voortgaan met U goddelike werk, in elkeen van ons se lewe. En Here, dat ons net sal kan getuig, dat ons geloof van krag tot krag gaan, en dat ons nie sal wankel in ons geloof nie. Dat ons soos Paulus ook sal kan sê, ek het hierdie wedloop geloop, ek het aan die einde daarvan gekom, en ek het die geloof behou. Verheerlik U self in en deur ons lewens. Amen.